Goeiedag, mijn naam is Tjaka Erasmus. Ik is een eerlijke procureur. Ik specialiseer in die wildbedrijf. Ik woon hier op een plot hier nabij Rodeplaat Dam buiten Pretoria. En sommer as 'n stokperkie het ek hier so 'n pluimveeboerdery aan die gang en ek gaan gou vir julle wys wat hier aangaan. Oor die boskapokkies, so hok, boskapokkies. En hier is een paar boskapokkies. Hier nabij die voorhek is die halfvoltooide gaansdam. Swartdoeners, wat ek noem, of Black Australops. Spantlinkies, paar makouwe, die dammetjie. Hier is die mooie kapokkies hok. Die mooie kapokkies is Japaneesies. En ook ander, wat ek sommer door mekaar gegooi het. Trantale. Veilige neste. En dan kan ek die toemaak in die aande teen katte en soeke dinge. Die verkeerde vere, het op hierdie stadium net die twee verkeerde veerkies, hulle het ook gebroei. En dan het die kleine gehokkie waar ek hulle toemaak in die aande teen die katte en hulle veilige nes. Stompgeitjies, pekkens, spuitfonteintjie, hier hou ek kwakers en makouwe aan. Nou, hier is die center area met die kwakers en die makouwe. Kijk, hier die trop 16 klein makoukies wat onder die ma uitgebroei is en onder die ma groot gemaak word. Daar is die kwaker mannetjie en hier sit een van die wijfies en broei kwaker wijfietjes. Makoukies by doosyne, makoukies by doosyne. My swembad omskep in 'n plaasdam. Hier is gewone eende, pekken eende, wit eende en makouwe. Hulle broeiplekke is bietjie anders, is net op die grond. Vir hulle soeke broeiplekke. En aan hierdie gedeelte is die bosvelders en kalkoene. En daar is hulle hok, is hulle veilige neste, hulle waterbak en hulle hok. Nou hier is die koekoeke se hok. En hier is ook een paar kalkoene. Ja, en hier is ook kalkoene. Hier is nog kijkens hoe groot word. Hier is aan die kalkoene se gedeelte. Die swembad nou van die andere kant af. Kalkoene se veilige neste. Net hier is my kalkoen kijken area. Hier is nie nou kalkoenkijkens nie, hulle is allemaal uitgeplaas al. Hier so is broeikaste, twee van hulle, die type en die type. Die kracht is op die oomblik af, maar dit beïnvloed nie te erg daarom nie. En hier so is my kleinkijkie enetjies, of ek noem het die kot. Een kot vir kleinkijkies en een kot vir klein kwarteltjies. Ok. Dan hier so hou ek my kwarteltjies aan. Op hierdie stadium net so 50, maar ek kan het meer maak, hier is die kwartel area. En daar so is die sandbak wat ek vir die kwartels een bykie kan in die sand speel, bykie kan kwartel wees as hulle wil. En dan die rest van die neonale eenheid of die kinderszaal, kom ek wys gou vir julle die eentjie kot. Die ligte is nou af en die kracht is af. Hierdkracht. Hier is nou 11 eentjies met sikke kindersandbakke wat ek vir hulle gemaakt het om hulle net tot hulle groot genoeg is om uitgeplaas te word na die
naar die groot areas toe. En hierso is dan wat ik noem die laarskool. Dus kijken so daar uit die kort uitkom wat bietjie sterker is al. Kom laarskool toe. Dis nou hierdie area. En die laarskool het 'n speelterrein. So hierso is die speelterrein van die laarskool. Hier is een hen met kuikens. En hier is een paar kuikens hier in die speelterrein. So dan, zodra hulle hier nou sterk genoeg is, dan word hulle uitgeplaas na groot hokke toe.